Goeiemôre gemeente, welkom in hierdie erediens. Ons gaan vanoggend baie kort teksgedeeltes hier om te lees. Ek hoop julle het dit die week ook gelees en ja, ek is nuuskierig. Ek wens eintlik ek kan vanoggend langs julle elkeen kom sit en vir julle vra as ek klaar gelees het, wat hoor jy in die gedeelte? So ons is besig met die 7 weke reis, die boekies wat ons gekry het, en ons lees elke week 'n paar teksgedeeltes of 'n teksgedeelte, en dan die Sondag dan kom hoor ons en deel ons saam ook wat ons deur die week gehoor het, en dan partykeer kom bevestig die Here iets wat jy gehoor het in die week, en ander keer is dit iets heel nuuts wat jy in die erediens hoor of ervaar. So my gebed vanoggend is regtig dat die Here jou op 'n besonderse manier sal kom verras ook. Om ook weer net opnuut te ontdek, maar die Gees van God en sy woord is lewend en dynamies. Ek wil vra dat iemand vir ons 'n Christuskers kom aansteek asseblief. Enige iemand, die aansteker is daar. Terwyl die Christuskerk brand hiervoor, word ons herinner, ook so in die begin van lydenstyd, dat die lig na die wêreld gekom het, en dat die opgestane lewende Here Jesus Christus op 'n besonderse manier op die vanoggend hier by ons is. Van die begin af was hy daar. Ons het homself gehoor, ons het hom met ons eie oë gesien, ja, ons het hom gesien en met ons hande aan hom geraak. Hy is die woord, die lewe. Die lewe het gekom, ons het hom gesien en ons is getuies daarvan en ons verkondig aan julle die ewige lewe. Hom wat ons gesien en gehoor het, verkondig ons aan julle. Hoekom? Sodat julle aan ons gemeenskap deel kan hê. En die gemeenskap waarin ons deel het, is die met die Vader en met die Seun, Jesus Christus. Gemeente van die Here Jesus Christus, genade en vrede vir julle. Kom ons loof die Here met lied 464, vers 1, 2, 3 en 4. Kom ons staan en dan loof ons die Here met hierdie besonderse. Oh
dit so met julle vra, dis net so 'n ry en is so 'n string. Dis net langs hier. Jy mag nie kyk nie. Ek wil vanoggend julle 'n paar goed wys. Dis klein goedjies, dis nou niks indrukwekkends nie, maar dalk kan julle my help om te sê wat dit is en wat julle dink mense daarmee kan maak. Ons begin met wie van julle kan 'n stokkie breek? Nee, ek kan nie. Nee. Ek weet die stokkie kan breek. Kan jy breek? Daar breek sy. Jy het gesien, sy het gebreek. So een stokkie is maklik om te breek. Sy al die stokkies kan breek. Goed. Hou dit vas. Breek dit. Breek die stokkie. Oké. Ek gaan jou arm breek. Jy gaan 'n breuk kry as jy dit. Ek sal dit na die diens vir gee, dan gaan jy weer breuk. Dit wil ek dit doen. Jy gaan een vir een daar kan breek. Een stokkie so alleen, breek ons dit maklik, nee. As jy klomp stokkies saam sit, nie so maklik nie, nee. So op sy eie is die klein stokkie beteken nie veel nie, maar as hulle saam is, beteken dit nogal heel wat. Dieselfde met, wat is dit? 'n baksteen, nee. As jy so na 'n baksteen kyk, baksteen is net 'n baksteen, nee. Maar wat doen jy 'n klomp bakstene wat op mekaar is? Bakstene, okay? Goed. 'n klomp bakstene saam kan jy so 'n kerkgebou mee bou. Jy kan 'n huis bou, nee. 'n huis is eintlik 'n klomp bakstene op mekaar. So een baksteen lyk wel klein, maar as 'n klomp bymekaar is, dan raak dit iets groot. Ek het nog iets aangevoeg. Dis in 'n sakkie. Wil jy dit eet? Dis sand. Nog steeds nie. Kyk hoe is dit. Wat doen 'n mens om te kyk of dit gaan reg gaan? Wat doen 'n mens? Wat is dit? Dis sandkorreltjie, sien julle? Nee, dan stop. Nee, dis gou nie. Duidelik vir jou. Dis 'n sandkorreltjie. Wat? Dis 'n klomp sandkorreltjies bymekaar. Sand. Waar sien jy baie sand bymekaar? By 'n hoop sand. Dis moeilik. Dis nie baie nie. Was jy al by die see gewees? Daar is oral sand. Nee, dis hele strand vol. Wie van julle was in 'n woestyn gewees? Jy nog nie in Namibië nie. Nog nie. Het jy hulle woestyn gesien? Jou ma was al daar. Hoe sê so lyk dit? Jy weet jy moet vir haar vra. Nee, 'n klomp sand bymekaar kan soos 'n woestyn wees. Wat het nog iets so? Daar's net so my daar nie. Dis is nog iets goed. Sien jy moet winkel toe gaan en jy moet iets koop en dit kos R100. Nee? Maar jy het net R99.90. Gaan dit vir jou gee? Nee, gaan nie. Dis vir geen. Nee, sê by my. 10 sent. R99.90. So dit kort 10 sent. Dan gaan nie vergeet nie 10 sent het. Nee? So hier wat ek saamgebring, wat is die? Dis 10 sent. As jy die dag daai ding wil gaan koop, dan is hierdie 10 sent verskriklik belangrik. Dan gaan jy vir dit gee nie. Jy gaan polisie toe gaan vir toestaan. Jy moet die 10 sent hê. So hierdie 10 sent so op sy eie lyk dalk nie veel werd nie. Moenie dit weggooi nie. Want as jy 10 sent weggooi, wat is dit? Dis 'n rand wat jy weggegooi het. Jy gooi 'n rand op weg. Jy moet praat met die seun. Hy het soos 'n glad nie benul van die belangrikheid is. Daar geld val nie net in die hemel uit nie. Jy gaan moet werk daarvoor die dag. Sê ek net vir jou. So 10 sent lyk nie baie indrukwekkend nie, maar 'n klomp van hulle saam. Want die laaste wat ek gehoor het. Wat is die? Ken jy dit? Dis ja. Dit is 'n baba akkerboom. Dit is 'n baba akkerboom. Wat gebeur as jy hom plant? Ek gaan 'n boom. Nee, ek het hom 'n naam gegee, ek kan hom nie weggee vir jou nie. Ek is seker as jy in Stellenbosch gaan rondloop, kan jy dit sien.
Nee, ek het een gegroei, binne 'n jaar tot hy opgekom, my pa het vanmiddag afgekap na 20 jaar, dit is die hart sê. So dit lyk klein, kyk nou prentjie op die boord ook. 'n Klein akkertjie word later 'n groot boom. Nou, luister nou mooi. Julle is ook maar eintlik klein, hè? Maar julle kan groot goed doen. As jy vriendelik is teenoor iemand anders, of jy glimlag net vir 'n persoon, of jy help iemand, dan is jy eintlik besig, moet jy hoor uitdink, as jy besig om 'n stukkie van die hemel op aarde te help. Jy is besig om te bou aan die hemel. As jy gehoorsaam is in dit vir die Here en jou ouers vir jou leer. Ek kan nie doen soos die Bybel sê. Nie dat jy is te klein om ook te werk aan iets so groots van die kry. En wat is dit? Julle het dit geleer. Volgende week my saambring. Ek kan agterop. Man. Ook ek bring 2, as jy een van my. Ek soek goed aan. Aan vir dit my bring. Goed, dit hier. Ek beloof jy, gaan stap in die laan. Vraag die ma ons die laan, ek stap in die laan, en kry die laan. Goed. En jy sal weer met besigheid. Nee. Ek sal vir jou lekker gee. Goed. Julle gaan saam met daai tannie daar wat jy nie ken nie. Julle gaan saam met haar en saam met daai oom daar agter. Goed. Cheers julle. Geet saam met die tannie. Dis baie mooi. Die afgelope week was dit Aswoensdag en Aswoensdag help vir ons om te herinner dat ons lydenstyd ingaan. Dit is die begin van lydenstyd. Dit is die seisoen in die kerklike jaar waarin ons bewus raak, eintlik bietjie meer bewus raak oor die feit dat Jesus Christus in my plek gelei het en uiteindelik gekruisig is. Dis 'n tyd waarin ons ook meer erns begin maak met gebed, vas en weggee. Die vraag in hierdie tyd wat ons die hele tyd van onsself moet afvra is, wat beteken dit dat Jesus Christus vir jou gesterf het? Wat beteken dit vir jou dat Jesus Christus vir jou gesterf het? Want te maklik en te vinnig beweeg ons oor hierdie gedagte om te sê, maar God het die wêreld so lief gehad dat hy sy seun vir die wêreld gestuur het om die wêreld se sondes weg te neem. En natuurlik is dit waar. Maar die versoeking is dan om te ver van die kruis af weg te staan. En te dink dat die versoeningswerk van Christus iewers daar vir 'n klomp ander mense gedoen het. Toe Jesus gelei het en uiteindelik gesterf het aan die kruis, het die Seun van God vir jou en vir my aan die kruis gesterf. Maar dit was ook as gevolg van my en van jou dat Jesus aan die kruis gesterf het. Ons sondes was die rede waarom daar 'n kruis op Golgotha was. Die sondige mens, wie ons was, het saam met Christus gesterf. Die vraag is, hoe lyk so 'n mens? Galasiërs 5 vers 19 en verder sê die sondige mens se lewe word gekenmerk deur onsedelikheid, lynheid, onhandigheid, afgodsdiens, towery, vyandskap, haat,
naaiwer, woede, rusies, verdeeldheid, skere, afguns, dronkenskap, uitspattigheid en dan sê Paulus en nog dergelike dinge. Ons het vanoggend die geleentheid, die voorreg om in so heiligdom van stilte na te dink oor wat is daardie dinge in jou eie lewe wat jy sou kon sê, maar dit is sonde. Dit bring 'n wig tussen my en God. Hierdie goed is wat ek dink en doen, skep afstand tussen myself en my naaste en die omgewing waarin ek leef. Ek gaan vir jou 'n oomblik van stil gebed gee, stil nadenke, waarin jy saam met God vertoef vir 'n paar oomblikke en ook jou skuld bely voor hom. Barmhartig en genadig is die Here, lankmoedig en vol liefde. Hy sal ons sondes nie bly toereken en nie vir ewig toornig bly nie. Hy handel met ons nie volgens ons sondes nie, vergeld ons nie vir ons ongeregtighede nie, want so groot is die afstand tussen die hemel en die aarde, so groot is sy liefde vir die wat hom dien. So ver as die ooste van die weste af is, so ver verwyder hy ons oortredinge van ons hart. Kom ons staan en dan sing ons die 245 vers 1 tot vers 3. Amen.
is wat ons in lydingstyd beoefen, is om verander te seën deur dit wat ons het weg te gee. Ons bely eintlik daarmee dat God vir ons sorg, dat die Here ons raak sien, dat die Here ons seën met genoeg. Ons bely ook daarmee ons afhanklikheid van die Here. En wanneer ons tydens die erediens dan die geleentheid kry om die Here te dank met ons offergawes, dan weet ons, die Here sien nie net ons handeling raak nie. Die Here sien ook die gesindheid raak waarmee ons dit wat ons het weggee. Ons gee nie weg om mense te beïndruk nie. Ons gee weg sodat ons die Here kan eer. Want alles wat ons het, is net geleen. Dit kom van die Here af. Ons kan juist gee, omdat ons ontvang. Ons kan juist verander tot seën wees, omdat die Here ons seën. Kom ons gebruik dan ook hierdie oomblik in die erediens, om vir die Here te loof, en te eer, om te dien, met ons offergawes. Staan en dan loop ons Here met 197 vers 1 en vers 2.
Jesus was een van die beste, waarskynlik die beste storievertellers wat daar ooit was. En die rede hiervoor is waarskynlik omdat hy die waarheid en lewenslesse kon leer op 'n baie effektiewe manier deur beelde in die alledaagse lewe te kon gebruik. En die gedeelte waarna ons gaan luister uit Matteus 13, waar hy eintlik sy disippels en dan vir ons as kerk leer oor die koninkryk, is nog so 'n treffende voorbeeld. Jesus leer ons om iets konkreet te sien en te beleef van iets wat eintlik onsigbaar en abstrakt is. Jesus maak as te ware die onsigbare vir ons sigbaar deur stories te vertel, deur gelykenisse te vertel. Ons kry so voorsmaakie van die hemel. Nie net in Jesus se gelykenisse en dit wat hy geleer het is 'n volgende nie, maar ons kry ook 'n voorsmaakie van hoe die koninkryk van die hemel lyk in Jesus se eie lewe. Kom ons luister vanoggend na die gedeeltes waarna julle geluister het en gelees het die afgelope week. Matteus 13 vers 31 tot 33 en dan die een vers uit Sagaria 4 vers 10. Hy het nog 'n gelykenis aan hulle voorgehou en gesê: die koninkryk van die hemel is soos 'n mosterdsaadjie wat iemand gevat het en in sy land geplant het. Dit is die kleinste van al die soorte saad, maar as dit uitgegroei het, is dit groter as al die tuinplante en word dit 'n boom sodat die voëls in sy takke kom nes maak. Hy het nog 'n gelykenis vir hulle vertel. Die koninkryk van die hemel is so suurdeeg wat 'n vrou gevat het en in 'n groot skottel meel ingewerk het totdat dit heeltemal deursuur was. Sagaria: moenie die dag van klein dingetjies gering ag nie. Die mense sal bly wees wanneer hulle sien Serubabel gaan aan met die bouwerk. Dit is die woord van die Here. Ek lees dat mosterdsaad en suurdeeg eintlik verbode was in Joodse huishoudings. Die een neem die tuin oor en die ander een maak brood vrot. Daar was selfs Joodse wette wat jy verbied het om mosterdsaad of suurdeeg in jou huis te hê. So wanneer Jesus begin om hierdie gelykenisse te vertel, sou die Jode en die mense wat daarna geluister die een oor wees. Wat wil Jesus met mosterdsaad en suurdeeg vir ons vertel? Nog inligting wat vir ons wat in 2000 jaar later hierdie gedeeltes lees, daar sal help om die storie van Jesus beter te snap, is die feit dat Jode destyds nie gedink het in terme van prosesse soos wat Westerlinge vandag aan 'n proses dink nie, maar hulle het eerder gedink aan die verskille. Die voor en die na. Die tussenin was nie vir hulle so belangrik nie. Hulle het na die verskille gekyk. En daarom gaan hierdie gelykenis dalk nie eintlik so seer oor die proses van groei nie, maar eerder oor die kontras, die verskil tussen hierdie onbeduidende klein mosterdsaadjie, suurdeeg, baksteen aan die begin en dan die wonderbaarlike eindresultaat. Nou die bioloog en die natuurwetenskaplikes tussen ons sal natuurlik wil uitvind, maar en vra hy oor, maar hoe wonderlik is dit vir 'n saadjie om wat partykeer jare lank net lê en wag, hoe dit daai saadjie kan ontkiem en transformeer en dieselfde weet wat om te doen sodat die kiemworteltjie afgaan en 'n stingeltjie opgroei. Hoe gebeur dit? Selfs suurdeeg is dit een of ander katalisator, is daar chemiese reaksie, wat gebeur, hoe wonderlik is hierdie chemiese prosesse wat transformasie kan laat plaasvind. Tog dink ek, is daar nie net vir die bioloog en die natuurwetenskaplikes 'n les nie, maar vir ons as kerk, is daar iets ook om te leer in hierdie gelykenis, wat beide vir ons iets wil vertel van 'n proses, wat aanleiding gee tot verandering, maar ook hierdie wonderlike verskil van iets voor en na die tyd. Nou net soos wat Jesus sy gehoor nuuskierig gemaak het, sodat hulle nog sou hoor, toe hy begin het deur te praat van mosterdsaad en suurdeeg, dink ek,
is dit ook waar vir ons vandag. Wanneer ons vandag gelykenisse lees, dan raak ons ook nuuskierig. Ons wil weet, wat het Jesus nou eintlik bedoel hiermee? Jesus vergelyk iets so groot soos die koninkryk van die hemel met iets so klein, onbenullig, soos 'n mosterdsaadjie, suurdeeg. En die koninkryk begin ook klein. Dalk iewers in 'n onbenullige woonbuurt, in 'n klein dorpie. Dan begin die koninkryk in 'n stal in Bethlehem. Dalk met 'n baba uit 'n gesin wat nie veel aansien gehad het nie. Dalk begin die koninkryk van die hemel met 'n timmerman se seun wat van 12 onindrukwekkende volgelinge kies. Vissermanne, twyfelaars, 'n tollenaar en 'n gierige boekhouer. Dalk is die eerste tekens van die koninkryk te sien by jong mense wat besluit om pausetye 'n gebedsgroep te begin. Mense in die versoeking kom altyd te dink aan die koninkryk van God as iets groots, iets indrukwekkends, iets aanloklik. Ons wil na die groot mosterdboom kyk en na die lekker groot varsgebakte brood wat boepens uit die oond gehaal word. Die versoeking is groot om ook in die Sagaria teks te wil kyk na die indrukwekkende boustyl, die groot strukture, die hoë mure en in die proses kyk ons die mosterdsaadjie, die suurdeeg en die baksteen mis. Die kerk vandag kan ook met die stuk trap. Ons wil in ons getalle en in ons bankbalanse die koninkryk raak sien. Dis hoeveel karre buite die kerkgebou op 'n Sondag staan waarin ons die sukses van ons bediening wil meet. Dis deur die hoeveelheid ligte en die hoeveelheid instrumente in ons aanbiddingsorkes wat bepaal hoe relevant die kerk is. Die hoeveelheid likes en volgelinge op die gemeente se webblad raak die kriteria vir die sukses van die gemeente. Grootheid en getalle is nie die maatstaf vir die teenwoordigheid van die Gees van God nie. God kan groot goed laat gebeur deur klein dingetjies. God kan groot goed laat gebeur met baie klein dingetjies. Stefan van der Walt van die Reformed Church in Japan het die afgelope nuusbrief van Missie Japan die volgende verhaal geskryf en ek wil dit graag met julle deel. Dit is een van die mooiste dinge wat ek sien gebeur by die Reformed Church in Japan, is die versoenende rol van Koreaanse sendelinge in Japan. Hulle blote teenwoordigheid en bereidheid om in Japan hulle aardsvyande te dien, is tekenend van Christus se versoening, vergifnis en genesing. Hulle tree op as bedienaars van die versoening. Dis ter wille van die bediening van die versoening wat een van ons nuwe jong studente na Japan gekom het, vertel hy opgewonde in 'n keringsonderhoud laasweek. Hy, wat groot geword het in 'n Koreaanse mega gemeente met amper 20,000 lidmate, so sê hy, het diep bewus geword van hoe oorbodig hy is. En dat die Here hom veel beter kan gebruik om kerkplanting te doen in Japan. Hy is pas getroud en hy en sy vrou het pas ingetrek in 'n leë kerkgebou in Tokushima op die Japaneese platteland. Daar is geen lidmate in hierdie gemeente nie. En dis hoe hulle dit verkies, want, gaan hy voort, as ons 10 gemeentes in ons leeftyd kan plant, kan ons baie bly wees. Hy en sy vrou beplan om albei in die week by ons te studeer en te loseer en oor naweke die kerkplanting te begin. En ek dink weer, dis die tipe geloofsmoed waarvan ons meer nodig het hier. Gekneusde en soms veragte bedienaars van die versoening, gedring deur Christus se liefde om 'n lewensgewende verskil te maak. Stefan en die mense in Japan beleef iets van 'n klein mosterdsaad wat geplant word daar. Die koninkryk is ook besig daar in Japan om mense se harte te deursuur op 'n verrassende manier deur 'n Koreaanse paartjie. Die koninkryk van die hemel word nie gebou op weelde. Die koninkryk
van die hemel word gebou op waardes. En die kerk wat die ryk van God kweek, fokus nie op godsdienstigheid nie, maar op geregtigheid. Die vraag is, hoe lyk hierdie waardes? Hoe lyk die gesig van die gebed wat Jesus die kerk geleer bid het? Laat u koninkryk kom. Hoe lyk die gesig van God se koninkryk? Die koninkryk van God word gebou op ander vertrekpunte en beginsels as die meeste groot sake ondernemings of suksesvolle besighede in die wêreld. Die suurdeeg, die saadjies, die boustene, is die vrug van die Gees. Die inhoud van die saligsprekinge waarvan Jesus ons leer, dis wat sigbaar moet word in die gesindheid en die verhoudings. Die vrug van die Gees is liefde, vreugde, vrede, geduld, vriendelikheid, goedhartigheid, getrouheid, nederigheid en selfbeheersing. Jesus leer ons geseënd is die wat weet hoe afhanklik hulle van God is, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemel. Geseënd is die wat vervolg word omdat hulle doen wat reg is, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemel. Entrepreneurs van hoop is mense wat lewe kweek, want hulle optrede is 'n getuienis wat aansteeklik is. Waar hulle praat is woorde van lewe en groei. Die manier waarop hulle optree bemoedig en gee energie. Ek wil vir julle 3 verhale vertel van plekke waar ek iets beleef het van die koninkryk van die hemel die afgelope tyd. Afgelope Dinsdag ry ek uit Stellenbosch uit. Die motorkar sê dis 38 grade Celsius toe ek die sleutel draai onder die koelteboek. Buite Stellenbosch en uit draai ek af op 'n grondpad waar Ankie op 'n plaas vir 2 dae werkswinkel gehad het. En terwyl ek op die grondpad ry, is daar 'n bus voor my en vir 'n end moet ek agter die bus ry. Dis van daai tipe busse wat mense huur om skoolkinders te vervoer of ek weet nie wie's in die bus nie, maar in elk geval en ek ry verby die bus terwyl die stof so in die hitte hang. En verder stap daar so half dosyn kinders, skoolkinders met gelid op hierdie klipperige warm stofpad. Dit is die warmste tyd van die dag en terwyl ek nog somme maak in my kop hoe ek dalk van die kinders in my ligverkoelde motor kan kry, sien ek hoe dat die bus met 3 spoeltjies stop om die kinders op te laat. Weer ry ek verby 'n paar mense, hierdie keer die kinders nie, so 3 vrouens en 'n man. En weer leer ek met myself, wat is die regte ding om te doen? En voordat ek die voor die hand liggende besluit kan neem, sien ek die bus weer stop oor by hierdie mense en hulle klim in die bus. Ek het 'n stukkie van die koninkryk van die hemel raak gesien. Hoe dat 'n busbestuurder die nood van ander mense raak sien en besluit om te gee. Sonder om te vra, gaan hulle buskaartjie kan betaal of wat is die protokol of wat sê die reëls. Die bestuurder het aan iemand anders te gedoen wat hy of sy graag wou gehad het aan hom gedoen moet word. Ek bloot net gedoen wat reg is. Dis hoe die koninkryk van die hemel lyk. Die tweede verhaal. Valentynsdag hierdie jaar stap ek en my bruid in Spar tussen die rakke en van vooraf kom 'n bekende man met 'n waantjie waarvan die kruideniersware weggesteek lê onder 'n bos groot boom. Ek en Ankie groet die man en ons sê mekaar maar sy vrou gaan 'n mooi verrassing en geskenk kry op Valentynsdag. 'n Paar oomblikke later sien ons nog 'n bekende persoon, nog 'n bekende gesig. Dis 'n weduwee wat deel is van hierdie geloofsfamilie. En ons wissel 'n paar woorde met haar en sy gaan betaalpunt toe en ons stop ook by 'n ander betaalpunt. Toe gebeur daar 'n vreemde ding. Heilig sou die woord wees wat ek sal kies om dit mee te beskryf.
Die man stap van waar hy betaal het vir sy krediersware met die bos blomme na die tannie. En gee dit vir haar. Gee vir haar 'n drukkie, sê vir haar iets en stap weg. Ek sien hoe dat die tannie vir hom sê, is dit vir my? En ons trane. Ek het 'n kykie gekry in die koninkryk van God hier op aarde op daardie Valentynsdag in Spanje. Die derde verhaal wat ek wil deel. Verlede jaar iewers deel 'n vrou 'n stukkie van haar reis met kanker met my. Sy vertel van al die emosies waardeur sy moes gaan en die ongelooflike ontwrigting wat dit meebring. Ek het toe net weer besef hoeveel mense in ons samelewing worstel met kanker. Ek neem die vrymoedigheid om 'n stukkie van haar verhaal met julle te deel. Ek is huiwerig om dit te doen, want ek besef dit is haar storie en dit is heilig. Sy vertel hoe dit sy in die begin baie rasioneel en beredeneerd deur die proses van die diagnose en die toetse en die doktersafsprake gegaan. Tot op die dag toe hulle die MRI-skannering moes doen. Sy was kalm en rustig, totdat sy daar gelê het en hulle haar in die tong moes inskat. Sy is oorval met angs en sy het net glad nie kans gesien om daarmee voort te gaan. Niemand sou haar kon oortuig om in daardie tong in te gaan. Om vir 'n halfuur of meer so stil te lê in 'n noute, dit was net te veel vir hom. En toe gebeur daar 'n vreemde ding. 'n Stukkie van die koninkryk van die hemel word sigbaar. Een van die verpleegsters wat pas af van diens moes gaan, sien haar angs raak en kom na haar toe en staan by haar. Die verpleegster het vir die volgende 45 minute langs haar gestaan, haar hand vasgehou en vir haar gebid. Die vrou getuig teenoor my, ek het 'n engel langs my gehad en ek het vrede en kalmte ervaar terwyl hy dit skandeer het. Die koninkryk van die hemel breek deur daar waar klein dingetjies gedoen of gesê word. Waar iemand stop, en iemand anders in nood raak sien en besluit om dit aan te spreek. Waar 'n blom vir iemand gegee word om te sê, ek sien jou raak, ek herinner jou, jy is nie alleen. Of waar die Here sy engele stuur as mense met fyn been. Ons gaan na 'n video kyk en ek wil vra dat jy daarna sal kyk en jouself afvra, maar hoe vertel hierdie verhaal uit die natuur ons iets om die koninkryk van die hemel raak te sien. Dalk nooi dit jou uit ook om self 'n agent van transformasie en verandering en van lewe te wees in die koninkryk van God. Scientific findings of the past half-century has been the discovery of widespread trophic cascades. A trophic cascade is an ecological process which starts at the top of the food chain and tumbles all the way down to the bottom. And the classic example is what happened in the Yellowstone National Park in the United States when wolves were reintroduced in 1995. Now, we all know that wolves kill various species of animals, but perhaps we're slightly less aware that they give life to many others. Before the wolves turned up, they'd been absent for 70 years,
that the numbers of deer, because there was nothing to hunt them, had built up and built up in the Yellowstone Park, and despite efforts by humans to control them, they'd managed to reduce much of the vegetation there to almost nothing. They just grazed it away. But as soon as the wolves arrived, even though they were few in number, they started to have the most remarkable effects. First, of course, they killed some of the deer, but that wasn't the major thing. Much more significantly, they radically changed the behavior of the deer. The deer started avoiding certain parts of the park, the places where they could be trapped most easily, particularly the valleys and the gorges. And immediately those places started to regenerate. In some areas, the height of the trees quintupled in just 6 years. Bare valley sides quickly became forests of aspen and willow and cottonwood. And as soon as that happened, the birds started moving in. The number of songbirds, of migratory birds, started to increase greatly. The number of beavers started to increase because beavers like to eat the trees. And beavers, like wolves, are ecosystem engineers. They create niches for other species. And the dams they built in the rivers provided habitats for otters and muskrats and ducks and fish and reptiles and amphibians. The wolves killed coyotes, and as a result of that, the number of rabbits and mice began to rise, which meant more hawks, more weasels, more foxes, more badgers. Ravens and bald eagles came down to feed on the carrion that the wolves had left. Bears fed on it too, and their population began to rise as well, partly also because there were more berries growing on the regenerating shrubs. And the bears reinforced the impact of the wolves by killing some of the calves of the deer. And here's where it gets really interesting. The wolves changed the behaviour of the rivers. They began to meander less. There was less erosion, the channels narrowed, more pools formed, more riffle sections, all of which were great for wildlife habitat. The rivers changed in response to the wolves. And the reason was that the regenerating forests stabilised the banks so that they collapsed less often, so that the rivers became more fixed in their course. Similarly, by driving the deer out of some places and the vegetation recovering on the valley sides, there was a soil erosion because the vegetation stabilised that as well. So the wolves, small in number, transformed not just the ecosystem of the Yellowstone National Park, this huge area of land, but also its physical geography. Klein optredes en groot effek het. Die koninkryk van die hemel groei wanneer ons klein treetjies gee deur klein optredes. Dit begin waar jy jou tyd met ander deel, waar jy 'n glimlag uitdeel, waar jy net gaan sit en luister na iemand wat eensaam is. Mag jy nooit te klein ding oor jouself nie. Mag jy bewus wees daarvan dat die Here deur sy Gees vir jou wil gebruik as agent van transformasie. Mag jy die geleenthede gebruik wat oor jou pad kom om God se koninkryk uit te bou. Maar mag jy ook oop deur die lewe gaan om raak te sien waar die Here reeds besig is met sy koninkrykswerk en daarbey aansluit. Amen. Here, help ons om die behoeftes rondom ons raak te sien en nie daarvoor blind te wees of daardeur verlam te word nie. Here, help ons om kreatief te soek na oplossings en geleenthede om betrokke te raak en 'n verskil te help maak. Here, gee ons die geloofsmoed om met passie te reageer en gehoorsaam te volhard. Laat U koninkryk kom. Amen. Ons staan dan met ons hart op belydenis van ons geloof.
Ons gaan bly staan vir die slotlied en die seën wat kom staan in ons hart op beleid is ons God. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan die heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees en die ewige lewe. Amen. Kom ons sing lied 488 vers 4 en 5. Is nou, is al elke liewe oomblik van je leven met je wees.